Goeiemôre, dit is Vrydag die 16de Januarie. Vanoggend lees ons saam Jeremia 29 vers 11 tot 14 en ons lees dit uit die Bybel vir Almal vertaling. Ek weet wat ek met julle wil doen. Ek wil hê dit moet goed gaan met julle in die jare wat sal kom, nie sleg nie. Julle moet kan hoop dat dit goed sal gaan met julle. Julle sal vra dat ek julle moet help. Julle sal aanhou bid tot my en ek sal julle hoor. Julle sal my soek en julle sal my kry, want julle sal my soek met julle hele hart. Ek sal julle help om my te kry. Die Here nooi ons uit om saam met hom 'n nuwe jaar te lewe. Die Here nooi ons uit om saam met hom elke dag aan te pak, om met moed en met hoop en met krag te lewe, want hy wil ons seën. Hy wil saam met ons wees. Hy wil ons help, hy wil by ons wees. Mag ons ore oop wees om die Here te hoor. Mag ons harte ywerig wees om die Here te soek. Dan sal ons hom kry. Dan sal ons hom vind. Want die Here sal ons help. Die Here sal daar wees om ons by te staan. Mag jy God se teenwoordigheid beleef. God se seën, God se liefde. Here, dankie dat ons weet U het ons oneindig baie lief. Dankie dat U ons nooi om U te soek. Ja Here, dat U die God is wat gevind word. Die Vader wat sy kind tegemoet hardloop as hy terugkom huis toe. Mag ons U stem hoor tussen al die stemme wat daar in die wêreld is. U hand sien, Here, U genade beleef. Mag ons met hoop lewe vir die toekoms, vir vandag en vir môre. Vou ons toe in U genade en Here, gee vir ons die krag, die wysheid. Ja Here, alles wat ons nodig het. U ken elkeen. U ken ons omstandighede beter as wat ons dit self ken. En ons bid dat U vir ons sal voorsien wat ons nodig het. Here, ons kan net asseblief vra. Ons het niks om terug aan te bied vir U nie. Here, ons bid dat U ons sal seën, U gemeentes. Here, mag ons as geloofsgemeenskappe in U krag lewe. Ons vra dit asseblief, Here, in Jesus Christus se naam. Amen.